Thank you.
Goeiemôre gemeente. Welkom vanoggend by ons erediens. Ons vertrou dat die Here ook deur sy woord en deur sy gees met elkeen van ons sal praat en by ons sal wees, want ons weet die Here is hier. Die Here is altyd by ons. Die Here is nie net beperk tot 'n kerk nie, gebou nie. Die Here is oral saam met ons. Kan ek dalk net so met 'n handduiding kry wees vanoggend besoekers in ons gemeente, kuiergaste? Is daar enige kuiermense? Van waar is julle, of van jou, excuse, ek jou buite ontmoet? Randfontein. Ag, welkom hier by ons. Daarso sit daar langs, daarso stop net daar Dirk, nou vorentoe tree, daar is jy. Die GPS location. Waar is hy? Is daar nog iemand anders? Ek sien nie nog vinnig hou nog 'n hand nie. Is daar enige nuwe intrekkers, mense wat graag by ons wil inskakel? Louis gaan vir jou 'n blaadjie gee. Louis lyk nie so nie. Maar welkom. Goed vriende, jy het die afkondigings ontvang daar voor jou. Jy blaai deur dit, kyk na die goed, ons wys vir jou op die eerste bladsy. Johan hulle vra by Eldorado Landgoed, hulle het ook 'n kermis die 31 Augustus en wat nog beskikbaar is en om hulle ook te ondersteun. Johan, alles is reg soos hy hier staan, nou is hier nog iets wat ek moet bysit, nee, alles is reg. So kom ons ondersteun ook daardie aksie en dan sal julle sien die 31ste Woensdag. Ek het op 'n stadium toe sê ek vir die kerkkantoor, maar het julle die naam reg gespel, want ek dacht, toe sê hulle nee, dis die name. So dis die Ria Rousseau Audioloog. Hulle kom lewer 'n diens Woensdag by Teenagers. So julle is welkom om daar te wees as julle aansluit, en as jy nie by die Teenagers is nie en jy wil getoets word, weet, as jy sien op die verjaarsdag sê hulle is mos nou mense bo 60 in die gemeente, weet, so ek is nou ook daar, maar ek sal Woensdag oorslaan, ek wil nog sekere dinge nie hoor nie, weet, so ek gaan nou nie, ek wil nie alles hoor in my lewe wat ek moet doen nie. Vriende, dan is daar by die siekes, kom ons doen voorbidding daar wat ons daar sien. Dawie sit hier vanoggend. Dawie, baie sterkte ook aan jou. Ria is ook by die huis na 'n groot rugoperasie, en kom ons, en Dionius, het ek nou met Johan ook gepraat, is nie baie lekker nie. So kom ons bid vir hulle, en dan sien jy die God Conversie projek wat ons daar het, en dan Vrouedag die 9de Augustus met die gasvroue en so meer wat julle daar kan skakel. Ons vertrou dat die Here deur sy woord en deur sy gees met ons sal praat, en dat ons weet dat ons onsself oopstel vir die Here, want as 'n mens in die Ou Testament lees, dis God wat ons in sy teenwoordigheid innooi. Die skepingsverhaal lees ons, die aandwind. So dink aan jou aandwind, dink veral in hierdie tyd, so as jy in die oggende opstaan en is so koud, dan is het miskien goed om sommer net buite te gaan staan, en dan voel jy die koue wind op jou, of net die koue lug op jou, en dan metafories om te dink, die Here is die wind, hy is die wind wat in die tuin gewandel het, wat die mens geroep het, die mens na hom laat kom het, dit is hierdie Here wat ook nog steeds hier is, by ons is en met ons. Ons gaan vanoggend dan as 'n intree lied 253 sing, en daarna gaan ek verder met die diens. Thank you.
Ons votum volgend is uit Psalm 16. Grepe uit Psalm 16. Ek het vir die Here gesê, ek behoort aan U. Daar is vir my niks goeds nie, behalwe by U nie. Here, U is my lewe. U sorg vir my. Wat ek ontvang het, kom alles van U af. U leer my hoe om te lewe. By U is daar oorvloedige blydskap. Uit U hand kom net wat mooi is. Liewe vriende, in ons Nederlandse geloofsbelydenis, artikel 1, lees ons oor God. En toe Guido de Bray oor God nagedink en toe sê hy, en God is die Almagtige, maar dan skryf hy en dan eindig hy sy nadenk oor God en dan sê hy, en God is die bron en fontein van alles wat goed is. Dit is hierdie God wat vanoggend vir jou en vir my groet om vir ons te sê genade en vrede vir julle. Amen. Gemeente, almal wat inskakel en ook kyk, ons gaan vanoggend twee lofliedere saam sing. 184 en dan 188. En na 188, die derde vers, dan kom die kinders na vore vir ons kindermoment vanoggend. Kom ons staan vir die lofliedere. Sing the Lord, what hymns
julle. Ons wag nou net vir die projektor om gou daar uit te kom by my goed, om my goed te lees. Ok, alright. Kinders, kan julle nog dit onthou? Wat is hierdie duif die teken van in die Bybel? Die Heilige Gees. Ons is nou in die koninkrykstyd van die kerk. In die koninkrykstyd van die kerk dink ons oor die Heilige Gees, hoe die Heilige Gees in ons harte werk. Kom ons gaan aan, daai en het ons al gedoen. Ken julle hierdie? Wat gaan daar aan? Ja. Jy is heeltemal reg. Jy is heeltemal reg. Die kwaai engel, die doodsengel noem die Bybel hom, né? Nee. En hulle het dit daar opgesmeer en dan het die doodsengel verby gegaan. Maar wat moes hulle doen? Hulle moes 'n lam offer sodat die doodsengel verby kan gaan. En kinders, kan julle onthou wat het toe gebeur verder in die storie? Kan julle onthou? Jo, jy is heeltemal reg. En wat het toe nog gebeur in die storie? Wat het die Here gedoen met al die kinders van die Here? Almal van julle, wat het hy gedoen met hulle? Hy het hulle laat uittrek uit Egipte uit, né? Nee. En toe is hulle, waarheen is hulle toe op pad? Na die beloofde land toe. Nou kom ons kyk gou hierso. Wat is dit? Ah, ek het geweet ek gaan julle vang. Dit lyk so sneeu. Die kinders van die Here het nie geweet wat dit is toe hulle dit die eerste keer in hulle lewe gesien het nie. Wat is dit? Brood. Wat het die Bybel die brood genoem? Met 'n m. Hy klink amper soos mamma. Manna. Kinders, toe hulle nou uitgetrek het, toe die Here, wat het hy gedoen? Hy het elke dag vir hulle manna gegee, met ander woorde, brood om te eet en van te lewe. Kom ons gaan aan. Daar dominee maar net 'n prentjie gemaak van dit. Want hulle het, die Jesus het gesê, hy is hierdie brood van die lewe. Nou gaan ek vir julle nog 'n prentjie wys. Sien julle, wat sien julle alles in hierdie prentjie? Wat sien ja? Ja, kersen wat brand, nee. Wat is daai? My pointer wil nou nie werk nie. Wat is daai blou en daar is ons hy. Hy wil nou, as hy is amper daar. Wat is daai blou en wit ding daar? Dis een gebedskleed. Nou, liewe kinders, die oud-testamentiese mense moes nadat hulle jare later deur die beloofde land gegaan het, moes hulle al hierdie goed gedoen het. Hulle het elke jaar by die Pasga, die Paasfees, het hulle brood gebreek en toe het hulle, ek gaan net een skuifie teruggaan, dat hulle kan herinner aan die manna hoe die Here goed was vir hulle. Maar nou kinders, hier is eintlik die ding wat ek vanoggend met julle wil doen. Wat sien julle daar? Wat sien julle alles? Sê vir oom. Ja. Hoeveel visse sien jy? Yes, wat sien jy nog? Dis moeilik om die ander goed te sien. Kyk in die bak. Hy is 'n bak, ja. En wat sien jy in die bak? Daar heel bo. Dis moeilik om dit te sien. Brood. Hoeveel brood is daar? Tel gou vir hom. Dis moeilik om te sien, maar daar is vier. Dat is vier broodjies. Nou kinders in die Bybel, dominee gaan met papa en mama hulle vanoggend praat. In die Bybel, hoeveel broodjies en visjies het die seentjie gehad? Twee visjies en vyf broodjies. Wat het nou hier gebeur? Wie is nou die vyfde broodjie? Jesus ja, maar julle. Julle is die vyfde broodjie.
So jy, in hierdie verhaal sê ons vir ons, Jesus, God, hy sorg vir ons. Nou as ons na hierdie story toe gaan daar, hy sorg vir jou, maar jylle moet ook vir ander mense sorg, wat nie brood het nie. Maar as Dominee klaar gepreek het vandag, dan moet jy met papa en mama gesels, wat het ons gepraat. Reg, ek gaan na jylle klasies toe. Die gemeente, kom ons, sluit ons oë en ons bid saam met mekaar. Here, saam met die psalmdigter, wil ons volgend bid om te sê, ons soek u, o God, ons God. Ons dors na u, ons smag na u. Ons wil by u wees, om u mag en grootheid te ondervind. Die liefde vir ons is meer werd as die lewe. Ons sal u ons hele lewe lank loof, ons hande ophef om u naam te prys. Here, net by u vind ons rus. Want van u kom ons redding, net om u is ons rots in ons veilige vesting, sodat ons in die geloof vas en stewig kan staan. Here, dit is met hierdie woorde in ons harte, wat ons tot u wil nader, u wat die brood van die lewe en die water van die lewe is, U wat die enigste Here en die enigste God is. U wat 'n lewende God is. Ons hoef nie in hierdie oggend een of ander offer te doen, of een of ander wonderwerk te doen, of hardop te skree, of onsself te sny soos die Baal-profete nie. Maar ons kan net na u toe kom, kan in die teenwoordigheid kom sit. En dan sê u vir ons, jy hoef niks te doen om my liefde te wen nie, ek het jy al klaar lief gehad. Ek het jy al eerste lief gehad. U kom na ons toe. U nooi ons in om te kom deel in die verhouding tussen die Vader en die Seun, en die Gees. En die verhouding tussen die Vader en die Seun en die Gees is 'n verhouding van liefde, van eensgesindheid, van genade, van gee, van uitstort. Here, U nooi ons in om te kom deel in hierdie geloofs- en liefdesverhouding. Daarom bid ons as die psalmdigter, ons dors na u, ons smag na u. Om in die teenwoordigheid te wees is om beter as om die teenwoordigheid van 'n vriende of vriendekring te wees. Maar u gee ook vir ons vriende en 'n vriendekring. Ons bid in hierdie oggend, Here, dat u naam geheilig sal word, dat u koninkryk sal kom. En as ons bid om te sê, laat u naam geheilig word, erken en bely en sê ons, dis die enigste naam waarin ons gered en verlos word. Hoor ons, voor hierdie Here sal almal buig en kniel en erken, dat hy God is en die enigste God. U wat van alle ewigheid af was,
maar U het mens geword, sodat ons sigbaar kon sien hoe is God, die mensdom, die wêreld. En ons wat 2000 jaar later in die voetspore stap van gelowige mense wat eers geglo het, en dat ons nou glo en nog steeds glo en nog steeds aan U vashou deur die werking van U Gees, die Heer en die lewendmakende krag van God. Amen. Vriende, ons gaan vanoggend saam lees uit Johannes, oorwegend Johannes 6, maar ek gee ook vir jou Johannes 14, want hoekom ons Johannes 14 net die een vers lees, vers 10, is om daardoor vir jou te wys dat die Vader en die Seun en die Gees werk as 'n eenheid saam met mekaar. Die Vader en die Seun werk nie teen mekaar nie. En as jy weer die Johannes Evangelie lees, sal jy hoor dat Jesus altyd sê, en ek kom doen wat ek by my Vader gehoor het. En ek kom sit die Vader se werk op aarde voort. So die werk wat God al van alle ewigheid af gedoen het, dit kom doen Jesus. Jesus kom werk het teen die Vader en Jesus werk het teen die Gees en die Gees werk het teen die Vader of die Seun nie. God se werksaamheid het, is 'n eenheid tot redding en tot heil vir die wêreld. Dit is wat God wil doen. So dit lees ons saam in hoofstuk 14. En skuis tog, ek lees vir jou saam uit die 83 vertaling. Glo jy nie dat ek in die Vader is? Dis nou Jesus wat dit sê. En die Vader in my nie. Die woorde wat ek met julle praat, praat ek nie uit my eie nie, maar dit kom van die Vader wat in my bly en sy werke doen. Nou hoofstuk 6. Hierna het Jesus na die oorkant van die see van Galilea toe gegaan, wat ook die see van Tiberias genoem word. 'N Groot klomp mense het agter hom aangekom, omdat hulle die wondertekens gesien het wat hy aan die siekes gedoen het. Jesus het teen die berg opgegaan en daar met sy disippels gaan sit. Die Paasfees van die Jode was naby. Toe Jesus omkyk en sien dat daar groot mense agter na hom toe aankom, sê hy vir Filippus: "Waar kan ons brood gaan koop sodat die mense kan eet?" Dit het hy net gesê om hom, dis nou vir Filippus, op die proef te stel, want hy het self goed geweet wat hy gaan doen. Filippus antwoord hom: 200 mense se dagloon is nie eers genoeg om elkeen van hulle 'n stukkie brood te laat kry nie." En 'n ander disipel, Andreas, die broer van Simon Petrus, sê toe vir hom: "Hier is 'n seentjie met 5 garsbrode en 2 vissies. Maar wat is dit vir so baie mense?" En toe sê Jesus: "Laat die mense gaan sit." Daar was baie gras op daardie plek en die mense het gaan sit. Die mans alleen was omtrent 5000. En daarna het Jesus die brood geneem, God daarvoor gedank, en dit uitgedeel aan die mense wat daar sit, en net soveel van die vis as wat hulle wou hê. En nadat die mense versadig was, sê hy vir sy disippels: "Maak die stukke bymekaar." Daar was 12 maandjies vol met die stukke wat van die 5 garsbrode oorgebly het, sodat hulle daar niks verlore gaan nie. Hulle het toe bymekaar gemaak. Daar was 12 maandjies vol met die stukke wat van die 5 garsbrode oorgebly het, nadat die mense klaar geëet het. En toe die mense die wondertekens sien wat Jesus gedoen het, het hulle gesê: "Hy is werklik die profeet, die een wat na die wêreld toe moes kom." Toe Jesus merk dat hulle hom met geweld wil koning maak, het hy verder op die berg gegaan, hy alleen. Liewe gemeente, dit is die woord van die Here. Mag die Here ook deur sy woord en deur sy Gees met elkeen van ons praat. En as daar dalk 'n teksgedeelte is of vers of 'n sinsnede of selfs net 'n woord wat jou nou nogal aanspreek, dis ook hoe die Gees
van God werk. Liewe gemeente, ek wil vanoggend weer hê, jy moet jou gedagte gaan weer, soos ek probeer doen het die afgelope weke, terug gaan om te sê, kom ons leef onsself in die wêreld van die Bybel in, sodat die Bybel vir ons begin om 'n werklikheid te word, dat dit nie maar net woorde is, wat geskryf is en gebeur het, en in 'n vreemde kultuur, ja, is 'n vreemde kultuur, en was 'n vreemde tyd, en is 'n wêreld wat meer as 2000 jaar terug van ons wêreld is. Geen IT nie, geen internet nie, geen telefone nie, totaal ander wêreld. En daarom wil ek hê, as ons so terugkyk en terugdink in tyd, gaan ek vir jou 3 datums gee. Min of meer 30 tot 32 na Christus, dis die aardse Jesus. Sy volwasse lewe, sy laaste lewe op aarde toe hy sy disippels geleer het. Die historiese Jesus. Dan wil ek jou 60 jaar vorentoe vat, na die jaar 90 na 100, die Johannese gemeente in Efese, wat heel waarskynlik hierdie evangelie toe gelees het. En dan, lang sprong vorentoe vat na 2024, hier en die nou. En uit die ontwikkeling van dit, gaan jy sien, Hoe die Here deur sy woord en deur sy teks met ons werk, want verbeel jy, jy gaan terug in die jaar 30. Die hele gebied wat ons vandag maar Israel sal noem, is onder Romeinse beheer. Ja, Jerusalem word regeer deur Jode, maar onder gesag van Rome en jy moet maar verslag doen en so in al die ander groter gebiede en state. Jy het jou eie dag tot dag bestuur, maar jy moet verslag doen aan die Romeinse Ryk of die Romeinse goewerneurs, wat dit dan nou verder vat Rome toe. En in hierdie tyd is Jesus besig met sy aardse optrede. En nou moet jy jouself vat na Galilea toe, die see van Galilea, of die see van Tiberias, soos dit ook genoem word. En terwyl Jesus hier rondloop in Galilea, loop hy langs die strand. En terwyl hy langs die strand loop, sien hy vir Andreas, en hy sien vir Petrus, en hy sien vir Nathanael, en hy sien ander disippels, wat toe nog nie disippels genoem is nie, en hy roep hulle en hy sê, volg my, volg my. En nou soos die Johannes Evangelie in hoofstuk 1 ontwikkel, sê hier die mense wat nou in die jaar 30 na Christus leef, wie Jesus is. Want sê hulle, jy is die gesalfde, jy is die Christus, jy is die Messias, jy is die Redder. En nou vat Johannes 'n vinnige sprong vorentoe, en dan vat hulle van Galilea af na Jerusalem toe. En terwyl Jesus in Jerusalem is, volgens Johannes Evangelie, hoofstuk 2, begin hy al reeds in botsing kom met die fariseërs en die skrifgeleerdes, en hy is in die tempel. En terwyl hy in die tempel instap, gooi hy die tafels van die geldwisselaars om, en hy keer dit om, dink jou in hierdie situasie in. Almal kom met hulle offerdiere, hulle kom om die offers te bring. Hulle sit by die geldtafels, want jy mag nie 'n Romeinse geldeenheid gebruik, om te koop nie, jy wissel het met die tempelgeld, en dan gaan koop jy jou offerdier, wat herinner aan die paaslam, wat jy kom offer vir jou sondes, en Jesus keer dit om, en dan sê hy, hierdie tempel, het julle roversnes gemaakt, maar dit is 'n gebedshuis, en terwyl Jesus hier in Jerusalem, nou al hierdie dade doen, kom self fariseërs na hom toe, met die naam van Nikodemus, om te sê, maar Here, wat gaan nou hier aan, hy sê, die tempel gaan vernietig word, en in 3 dae gaan hy dit oprig, en dan sê Johannes wat dit beteken, dan weet ons, ons Jesus se dood en sy opstanding, waarmee is jy besig, wat leer jy? Maar ons hoor jy praat van bekering, en wedergeboorte, wat is dit? En dan sê Jesus van Nikodemus, ja, hierdie wat jy gaan beleef, gaan God in jou hart kom doen, deur sy gees. En hy gaan jou oortuig dat ek die Christus is, en dat ek die Here is. En dan sê hy, dan gaan julle nie meer in 'n tempel aanbid nie.
maar julle gaan my in die gees en die waarheid aanbid. En dan sê hy vir hulle, julle is nou die tempel. Jy is die tempel van God. Nie die gebou nie. Jy is die tempel waarin God deur sy gees woon. En dan vat Johannes ons weer terug Galilea toe. En terwyl Jesus in Galilea is, genees hy mense. En hy doen wondertekens en wonderwerke en mense bring mense en Jesus lê die hand op hulle en hulle word gesond. En 5000 mense begin hom volg. Soveel so dat hy met 'n berg opgaan want hy wil vir hulle iets leer. En terwyl hy op hierdie berg is, vra hy vir Filippus om iets te doen. Want terwyl Jesus op die berg sit, sien hy die fisiese nood van die mense raak in daai tyd. Want garsbroodjies was vir die arme mense. Die mense wat swaar gekry het, wat net kon bekostig om dag tot dag te leef. Die ander sinoptiese evangelie sê vir ons en Jesus het in beroering gekom toe hy die skare sien. En Filippus sê vir ons, ek het 5 garsbrode en ek het 2 visies. Nou dink jouself in die fisiese nood van mense in. Vis, ek en jy gaan winkel toe en ons gaan koop vis, asof het nie snaaks is nie. Maar dit was in daai tyd nie so eenvoudig nie. Want die Romeinse Ryk het bepaal wie 'n viskwota kry om vis te vang. Ek sê donderdag is so seehawes in die plekke. Jesus het mag oor die Romeine en die Romeinse Ryk. Hy gebruik die magsimbool vis. En hy vermeerder dit en hy gee dit vir die mense. En hy vermeerder die brode, soveel soos dat die teks sê, en hierdie mense wat swaar gekry het en gelei het en hom begin volg het, kry in oorvloed. God sorg in oorvloed. Want dit het die Jode herinner, die Joodse gelowiges wat hom nou begin volg het, aan die Ou Testament, want in die Ou Testament lees ons van 'n profeet met die naam van Elisa, wat 100 mense kos gegee het met 50 brode. En dis toe kom hulle om sê, is hy nie dalk die profeet nie? Ja, hy is 'n profeet belangriker as Elisa, en meer as Elisa, hy is meer as dit, hy is die redder, hy is die verlosser. Dit sou 'n ongelooflike storm begin ontwikkel het in daai tyd. Want hulle het gesê, die keiser is eintlik die Christus. Die keiser is die een wat voorsien. Die keiser is die een wat vir jou kos en veiligheid en sekuriteit en alles gee. Want die koning in die Ou Testament was 'n versorger. Koning in die Ou Testament was nie een wat jou onderdruk het of met magspeletjies met jou besig is nie. 'N koning is Psalm 23. Hy is die herder wat sy mense bring by waters waar daar rus is. Die herder koning in die Ou Testament is die een wat mense by feesmaal laat aansit. En dis hoekom hulle hom met geweld koning wil maak. Maar hulle verstaan nie eintlik wat se koning hierdie Jesus is nie. Ja, hy is hierdie koning wat sorg en wat verlos en wat lewensruimte vir mense gee. Soveel so dat 'n Kostenberger skryf, dan sê hy the shape of Jesus's kingdom is not determined by human agendas, but by God's life-giving purpose. Wat is God se agenda? Die mensdom se agenda is om met geweld koning te maak. God se agenda is om te sterf as 'n dienaar. Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad. Dis God se agenda om mense te red en te verlos, soos stuk 10, sodat die mense 'n lewe in oorvloed kan hê. In die jaar 30 hoor hierdie skare hierdie woord. Nou spring ons in die toekoms in. Hierdie teks is heel waarskynlik dan nou gelees in 'n gemeente in Efese, die Johannes gemeente. 60 jaar na hierdie gebeure plaasgevind het. Hulle is die opstandingsgelowiges wat bly glo het in Jesus se opstanding. Wat bly glo dat Jesus die Christus is.
Want 60 jaar terug, na Jesus opgestaan het, gaan hy weer na Galilea toe. Hy gaan weer na die see van Tiberias toe. En wie is langs die see? Petrus, Nathaniel, Thomas, Jakobus, Johannes, en dan sê hulle twee ander disippels wat hulle nie noem nie. En terwyl hulle visvang, kom staan Jesus tussen hulle. En dan sê hy vir hulle, volg my. En het is hulle gehoorsaamheid aan Jesus daai opstandingsdag, na die opstandingsdag, dat die kerk van die Here en die geloofsgemeenskap van die Here deur die hele wêreld versprei het, soveel so dat hy in Efese gekom het. En daai gemeente in Efese lees nou hierdie evangelie van Jesus, dat hy die lewende God is. Maar as ek en jy iets van Efese verstaan, moet jy Handelinge gaan lees en Openbaring gaan lees. Want die gelowiges wat nou Jesus volg, is toe nou al Christene genoem. En hierdie gelowige mense het dit swaar gehad. Hulle was 'n minderheidsgroep. Hulle het geleef in Efese onder aanvechtinge van die keiserkultus en die tempel van Artemis. Maar dit klink vir ons as moderne mense, maar wat is die saak hier? Waaroor gaan dit dan oor die keiserkultus en hoe groot issue dit was? As jy nie jou onderwerp aan die keiser en die keiserkultus en na die keisertempel toe gaan nie, en die tempel van Artemis net hulle gesê, is jy nie loyaal teenoor Rome nie. Jy is nie loyaal teenoor die keiser nie, jy is nie 'n goeie burger nie. En dit het gemaak dat Christene nou uitgesluit is, uit baie goedheid. Hulle is uitgesluit van werksgeleenthede, hulle is uitgesluit van kultuuraktiwiteite, hulle was 'n minderheidsgroep. Maar, toe ontstaan daar binnen hierdie kerk, gelowige mense wat gesê het, maar, ons wil toch ook weer deel wees van hierdie omgewing. En toe begin hulle leer, en toe sê hulle, want baie van hierdie kultuuraktiwiteite het met promiscuïteit te doen gehad, en al sulke tipe goed. Toe sê hulle, ons kan deelneem aan dit, want het raak net ons lichaam, net solank jou siel, jou binnenkant, rein is voor God. Die Bybel leer dit ons nou nie. Bybel leer, lichaam, siel en gees is tempel van God. In hierdie tyd, in Efese, volhard hierdie gelowiges in hierdie moeilike tyd. Baie sterf, baie leef. En dit bring my by 2024. Ek en jy lees nou in 2024 hierdie teks. Ek en jy het uit die historiese Jesus-omgewing geleer hoe Jesus dit bewaarheid het wat hy vir sy disippels geleer het om te sê, gee ons ons dag se brood. Geseend is mense wat weet dat hulle van God afhanklik is. Ja, die Here gee vir ons krag en die Here gee vir ons energie en die Here gee vir ons vermoë om te kan werk en 'n salaris te verdien en kos te koop en klere te koop en 'n dak oor ons kop te sit. Maar dit gaan nog steeds met 'n diepe sin van belydenis. Ek leef in afhanklikheid van God. Want God is die voorsiener in hierdie lewe. Ek en jy lees in 2024 hierdie teks om ja te sê. Ja te sê vir Christus, om ja te sê dat ons glo. Dat ons ja sê in die opstanding, in die krag van die opstanding, dat God deur sy gees in ons werk, sodat ons kan hoor in 2024, wat hy ook vir Petrus gesê het, as hy praat oor die gelowiges, en hy praat oor die kerk, dan gebruik hy die woord lammers en skape, dan sê hy, pas die skape op, laat die skape wei, pas die lammers op. Ek en jy lees in die teks, dat daar 12 maandjies oorgebly het, vir 'n moderne gehoor sê hulle, wat is die big deal van 12 maandjies? Ons moet die simboliek daarvan verstaan. Die 12 dae waarskynlik op die 12 stamme van Israel, die Ou Testamenties gelowiges,
En ek en jy weet dat die Nuwe Testament is die Nuwe Testamentiese gelowiges nou hierdie 12 maandjies. Dat hierdie teks eintlik vir ons sê wat het oorgebly? Die kerk van die Here Jesus Christus. En wanneer Jesus dan nou dink oor die kerk en wanneer die Jesus praat van die kerk, dan bid hy tot sy Vader, dan sê hy, hierdie kerk wat nou my 12 maandjies is, sê hy, ek beskerm julle, Vader, hy bid het, Vader, beskerm hulle, bewaar hulle, dat niemand verlore sal gaan nie. Daarom, liewe vriende, as ek en jy hierdie teks in 2024 lees, hoor ons Johannes 6 wat sê, Jesus is die brood van die lewe. Jesus is die lewende brood. En dit is wat ek en jy vir die wêreld wil gaan verkondig en gaan vir die wêreld gaan sê. Want deur die historiese Jesus het ons die visse gedekonstrueer, die mag en die magspel, en dis nooit waarmee die kerk mag besig wees, of 'n gemeente, of wie ook al nie. In die kerk gaan dit nie om mag nie. Dit gaan nie om status nie, dit gaan nie om 'n naam nie. Dis die vis wat afgebreek is. Maar die woord vir Grieks, vir vis, is ichthus, maar is nie in hierdie geval so nie, hulle word gebruik 'n ander woord vir Christus. Vir vis ook, daar is twee woorde in Grieks. Maar ichthus is vis. En die vroeë kerk het gestaan, dit staan vir Jesus Christus, God se Seun, die Redder, die Verlosser. Dis die visse wat ek en jy is. Jesus se agenda en God se agenda was, ek kom doen my Vader se werk, om die wêreld en mense te red en te verlos, om vir hulle fisiese brood te gee en geestelike brood te gee. Dis waarmee die kerk besig is en besig moet wees. En dit is hoekom hierdie beeld, dis nou 'n bietjie moeilik op die skerm, as jy nader kom en jy kyk na die resolusie sal 'n mens dit sien. Daar is net 4 garsbrode. Die 5de garsbrood is ek en jy. Jesus vra vir Filippus, is jy in of is jy uit? Dis dan sy toets. Is jy in of is jy uit? En dis eintlik die vraag vir ons vandag. Is ek in of is ek uit? Is ek uit? As ek uit is, is ek teen God en teen sy God se agenda, en doen ek dinge teen God en teen God se ryk en teen dit wat goed en reg in hierdie lewe is. Maar as ek in is, is ek deel van die disippels en is ek deel van die geloofsmense deur die eeue heen, en is ek in 2024 die instrument in God se hand, die brood in God se hand. En dan kan jy sê ook die vis in God se hand, omdat ek die vis gedekonstrueer het, want ek is 'n dienaar en 'n dienares. Ek is besig met mag en magspeletjies nie, maar ek is besig met diens. Dis waarom dit gaan in die kerk van die Here Jesus Christus. Kom ek sluit af vir oggend. Jesus sê, toe sy disippels hom ook in hoeke druk en die fariseërs en almal vir hom vra, maar waarmee is jy besig en wat doen jy en waarmee is jy nou eintlik besig? Wat is hierdie wondertekens wat jy mee besig is? En dan sê hy, ek kom doen net my Vader se wil, die voedsel van my Vader. En dit is wat die Here jou en my toeroep. Die vraag is, waar staan ons? Kom ek bid saam met jou. Here, hoe blymoedig en in dankoorvloedig maak jy ons die hart. U goedheid, Heer, wie kan dit peil? Niemand kan dit peil nie. Genade onbeskryflik groot. U is die een wat ons weer terugbring in die Vaderhuis. Dankie Here dat u mense roep, in 'n kerk roep, en daarom bely ons om te sê ons glo in een heilige algemene Christelike kerk. Dat ons nie 'n gelowige op ons eie is nie. Ons is nie 'n brood of 'n vis op ons eie nie, maar ons is in 'n bak saam met ander. Dat jy ons juis roep tot koninkryksdiens, want jy het ons geleer om te bid, laat u ryk kom.
En Here, daarom staan ons hier voor U. Samuel hoor U roep, en hy hoor U roep, en hy hoor U roep. En hy weet nie waaroor die roepstem is nie. Maar Eli sê vir hom, dis die Here wat jou roep. As hy weer met jou praat, sê, hier is ek. En toe Samuel weer die stem hoor, wat beteken ek is afgebid van God. Toe sê hy, Here, hier is ek. Neem my, stuur my. Toe Jeremia hierdie visioen sien van die serafs en die tange van vuur wat op die tonge gelaat word, toe sê, Here, hier is ek, stuur my. Here, hier is ons, stuur ons. Amen. Vriende, kom ons dien die Here met ons offergawes. Die donker skyn en dan staan vir die seën en dan vir die mense wat kom staan.
behalve van die lewe. Onse Vader is en bly by jou en my my, want die Here het gesê, ek is Immanuel, God by jou. Amen. Selfs en die